Jee, ons is op die purple bankie en Bob van Blerk is hier. Dit is een man wat glad nie een bekendstelling nodig het nie. Sy loopbaan is een groot stempel van die succes wat hy is en wat hy vir mense daar buiten beteken. Dude, welkom op Expresso. So goed om hier te hee. Lekker man, ja. Lekker om hier te wees. Eerste vraag wat ek moet vraag. Kurt was hier, so maand of wat terug. En ek het hom gevra oor al jylle boehaai wat gegaan het in die courante. Oor jylle wat mekaar se kele wil afsny. Wat is jou kant van die story? Nee. Ek dink nie ons wil mekaar se kele afsny nie. Ek dink baie kere maak die media maar hype oor iets wat as daar nie nuus is nie, dan kry hy hulle maar nuus. Ja. Ek dink nie ek en Kurt het al ooit vasgesit oor enige iets nie. Alles is cool. Ek dink dit was maar net daar was 'n vraag wat gevra is oor 'n topverkoper en dit was omtrent dit gewees en ek dink die media het 'n bietjie meer hype gemaak daarvan as wat dit was en ek en Kurt beklei nie oor enige iets. Mense, alles is cool in die rivier. Okay, goed. Nou moet ek 'n kontroversiële vraagie amper vra. Jy is die man wat 'n baie populaire liedje geskryf het, controversiële delarij, wat de kant van die draad jy sit, vir jou iets beteken het. Wat het jy bedoel as kunstenaar met die liedje? Ja, eerstens, ek wil net reageer, is ek en Sean Johan wat saam geskryf het aan die liedje. Yes, sorry ouds. Ek wil net die krediet geer als waar het toekom. Ek weet nie, oorspronkelijk was het maar net om trots te wees op wie en wat jy is. En ek denk ons is nog altijd, ons allemaal is maar, ons is 'n trotse nasie en ek voel my net, jy moet jou stempel kan afdruk en jy represent iemand en jy moet trots wees toch op wie en wat jy is. En om ruggraat in die lewe te hee en om 'n standpunt te hee en weet waar jy gaan, want jy weet waar vandaan jy kom. En ek dink ons allemaal in Suid-Afrika het 'n deel bygedra, elke ras, elke kleur, elke groep, om Suid-Afrika te kry tot waar het nou is. En ek dink jy moet allemaal moet trots wees op wat het is en wat ons het in Suid-Afrika. En dit was maar net my gevoel. Jy weet, so half moeg om groot te word en te sê, daar is dinge in die verlede wat nie reg was nie. Ons het reggestel om heel tyd jammer te sê en in die achtergrond te speel. Jees, ons was, sekere dinge was verkeerd geweest, maar ek staan op en sê, luister hier so. Ek is Afrikaans, ja, ek kyk rugby, ja, ek drink brandewijn en kyk. Oké, maar afgesien van dit, gaan het oor trots. En net soos wat mense in Afrika stamme, kreet sanger het wat hulle trots uitbeeld met wat hulle doen, is dit wat jy doen als kunstenaar? Nee, verseker. Punt, klaar, cool. Maar in elk geval, kom ons praat oor jou. En ek en jy gaan ook nie verklaar oor iets. Nee, beslis nie, jy is groter as ek, jy het dieper stem. Maar in elk geval, jou nieuwe album. Ek het nou gesien hoe oefen julle is. Kom ons praat oor jou nieuwe album. Yes, my kreet, hy sê ek is so 5-6 weke op die rakke en ja, het gaan baie goed met die album, ons tour nou, ons doen een tour met die nieuwe album, kry baie lekker terugvoer, ek is baie trots op die album, ons het een lekker album uitgebring, ons een lekker positieve vibe en het voel vir my, maar het is maar wat jy elke keer wil dink en wil voel, is definitief my beste album tot dusver en ja, het gaan baie goed en ek is baie trots. Wat doen jy tans? Tans bezig is ons met een landwijd tour, nogal een groot ding wat ons aangepak het. Ek het vroeg begin, ek het nooit eindelijk een December tour gedoen. Ek het lang terug laas een December tour gedoen en hierdie jaar het ek besluit om het weer te doen. En ons het al begin die 3 December aan Pretoria, so dier die binnenland getoer en vir die kus af. En die hele doel van die tour was om heel boot te begin teen die noorde punt van die westkus by Alexander Bay en daar te begin en die hele kus af te toer. Reg en te eindig in Mozambique met nieuwejaars en dit is alles loop nog volgens plan en het gaan goed, ons is nou in die Kaap en ons het kameraspan wat saam met ons gaan, ons neem die hele ding af vir een program met genaam Bok vir Sports en die hele idee van die hele tour is om in elke dorpie te kom en die ochend saam met iemand, miskien, want ek hou baie van vis van. En om uit te gaan om vis te vang, die vis te vat en het dan gaar te maak en bykie oor die dorpie te leer. En lekker keertijd saam met die mense. Ja, en dan die aand te show. Die binnen in jou weet ek, jy is een kersfeest, man. Stille nacht, kom ook. Heilige nacht. Jesus! Oké, muziek video wat ons vir jou gaan, of wat ons meer gaan uitspeel. Vertel ons wat jy daarvan. Het is my kreet, het is muziek video wat ons gedoen het. Ek en Sean doen altijd my muziek video's. Hy is het briljant daarmee. Ons gaan ook volgende jaar een fliek skiet, want hy kan nie met gelimit word op muziek video's nie. En so,
my kreet het ons gedoen en is Hannah speel saam met my daar so. Oh, nice, en, nice. En sy het ook 'n rolletjie daar en ja, lekker. Ek het my hare geskeer hier so soos ek speel 'n bokser. Kom ons kyk 'n bietjie daar. Lekker sê. Hoor jy dit? Baie lekker om saam met jou te gekuier het. Baie dankie dat jy. Baie waardeer. Cool, so that was your cup of espresso on this Friday. We look forward to seeing you bright and early on Monday to give you the wake-up call of your life. This is Espresso on SABC3. We love you, South Africa.